Hallo en welkom by Nagskof. In môre se Republikein kan jy meer lees oor die voorlopige verslag wat die Direktoraat vir Vliegtuigongelukondersoeke in die Ministerie van Werke en Vervoer bekend gestel het oor 'n ultraligte vliegtuigongeluk wat in die suide plaasgevind het en die bekende boer van die suide, Jannie Spangenberg, ongelukkig daarin gesterf het. So die Direktoraat vir Vliegtuigongelukondersoeke se oftewel DAAI, hulle is bekend as DAAI, DAAII. DAAI se verslag sê dat Jannie en sy seun Gerrit ongeveer 10 minute oor 8 die oggend van die 31ste Mei die ultraligte vliegtuig uitgeneem het vir 'n vlug en dat hulle toe nou vir die eerste 15 minute of so dat die vlug vlot verloop het en sonder enige probleme afgeloop het. En toe het hulle glo 'n jakkals gesien en Jannie het glo vir Gerrit, Jannie wat voorgesit het, het toe glo vir Gerrit in die agterste sitplek gesê dat hy die jakkals moet skiet en Gerrit het toe glo twee skote afgevuur wat gemis het en Jannie het toe glo vir Gerrit gesê hy moet kalm bly en fokus en hy het toe gedraai in die rigting van die dier, dit volgens die direktoraat se verslag. En toe hulle om ongeveer so 60 meter bo die grond was volgens die direktoraat, het hulle besluit dat Gerrit nie die jakkals gaan skiet nie, omdat dit te ver was. En Gerrit sê dat op 'n stadium het so 15 minute nadat hulle vlug begin het, het sy pa nie meer gereageer nie. Sy pa het nie reaksie getoon nie en toe het die vliegtuig glo neergestort en toe Gerrit toe nou na sy pa toe draai en reaksie uit sy pa uit probeer kry, het hy glo geen tekens van lewe gewaar nie. So daai se verslag is 'n voorlopige verslag. Die inligting wat in daardie verslag vervat is, kan nog verander voordat die finale verslag bekendgestel word, natuurlik soos wat die ondersoek vorder en soos wat nuwe inligting bekend gemaak word. So daai se verslag toon dat daar geen rekord is dat Jannie 'n vlieënierslisensie of 'n mediese sertifikaat gehad het wat vereis word om 'n vliegtuig te vlieg nie. Beskikbare rekords aan die ondersoekers toon ook dat ten tye van die vrystelling van die voorlopige verslag dat Jannie nie geregistreer was as deel van 'n lugvaartrekreasieorganisasie nie. Die vlug het ook glo 10 ure gevlieg sonder bewys van registrasie met die reguleerder of formele magtiging om vlugte uit te voer. Dit is nou alles volgens die direktoraat se verslag. Die vliegtuig het ongeveer so 75, net meer as 75 ure vlugure aangeteken of uitgevoer, maar dan nou natuurlik 10 van daai ure sonder die nodige magtiging volgens die voorlopige verslag. Daai sê ook hulle verslag het nie ten doel om enige blame te verskuif na enigiemand toe of om strafregtelike verantwoordelikheid aan enigiemand te gee of te sê wie moet aanspreeklik gehou word vir in terme van die wet nie. Hulle sê juis hulle verslag het eerder ten doel om veiligheid in lugvaart te verbeter en te bevorder. Maar lees meer in môre se Republikein. Lees môre meer in môre se Republikein oor Grace Scott. Sy is 'n jong dame wat haar ouma se boerse besigheid oorgevat het. Haar ouma het die besigheid in 1969 begin. Ek was nog eens op die tyd het gebore nie. Maar lees meer, daar is obstacles wat sy het, maar elke oggend staan sy op, dan onthou sy haar ouma se woorde wat sê, staan op en begin die besigheid. Jy moet die mindset hê van, dis nie jou besigheid nie, jy gaan werk vir iemand. Dan gaan jy 100% energie hê. So, gryp môre se Republikein en lees meer.